Goeiemôre graad 2's. Dit is Vrydag, die laaste dag van die skoolweek. Juffrou hoop julle het hierdie week se lessies baie geniet en dat julle baie nuwe dinge geleer het. Juffrou gaan sommer dadelik met die toets begin, so kom ons begin met ons werkies. As jy nou nog nie jou woordjies hersien het vanoggend nie, dan wil juffrou hê moet julle gou vinnig vir my deur julle woordjies weer lees, nog so een keer, net om seker te maak dat julle weet om al die woordjies te spel en dat julle al julle woordjies ken. En as julle reg is, gaan ons begin. Onthou, juffrou gaan die woordjies ook vir mamma stuur, sodat julle, sodat mamma ook vir julle dit kan vra vir as juffrou te vinnig gaan. Okay. Reg, kom ons begin met die datum. Vandag se datum is die 8de Mei 2020 en dit is Vrydag vandag. Kom ons begin by nommer 1. Nommer 1 is grys. Ek dra grys sokkies in die winter. Grys. Nommer 2, glo. Ek glo dat Jesus baie lief is vir my. Glo. Nommer 3, glad. Wees versigtig, die vloer is baie glad. Glad. Nommer 4, groot. Die reus is baie groot. Groot. Nommer 5, gluur. Die oom gluur die man aan. Hy is baie kwaad vir hom. Gluur. Nommer 6, groen. In die lente is al die blare mooi groen. Groen. Nommer 7, glip. Ag nee, my skoen het van my voet af geglip. Glip. Ek glip my skoen van my voet af. Nommer 8, grap. Die Hans Wors vertel 'n snaakse grap. Grap. Nommer 9, glas. Wees versigtig om nie die glas te laat val nie. Of die venster is gemaak uit glas. Nommer 10, griep. Die tannie voel nie lekker nie, sy het griep. Reg, ek gaan gou weer die woordjies deurlees, dan kyk julle of julle alles reg het. Nommer 1 is grys, nommer 2 glo, nommer 3 glad, nommer 4 groot, nommer 5 gluur, nommer 6 groen, nommer 7 glip, nommer 8 grap, nommer 9 glas en nommer 10 griep. Reg, nou gaan ons aanbeweeg na ons phonics toe. Number 1, dig. I dig a hole in the ground. Dig, van ek grawe. Number 2, wig. I put a wig on my head. Wig, dis 'n pruik. Nummer 3, hen. The hen is looking after her little chicks. Hen, 'n hennetjie, plaasdiertjie. Number 4, leg. I hurt my leg when I fell. Leg, my been. Number 5, bed. I am going to bed now, or I sleep in my bed. A bed. Number 6 is nice and easy. It's 6. I want you to write the word 6. I have 6 cookies to eat. Number 7, pet. My pet's name is Fifi. I have a little cat. She is my pet. Or I pet the dog on his head. Pet is ook 'n troeteldier, né? Number 8, wet. When I walk in the rain, I am wet. Wet, wanneer jy nat is.
Number 9, number 9, mix. I mix all the ingredients together. Meng, gaan ek ietsie saam meng. And number 10, fig. I eat a nice juicy fig. Dis is 'n vrug, 'n vy. Reg, kom juffrou lees gou weer deur die woordjies. Number 1, dig. Number 2, wig. Number 3, hen. Number 4, leg. Number 5, bed. Number 6, six. Number 7, pet. Number 8, wet. Number 9, mix. And number 10, fig. Reg, ek hoop julle het julle woordjies neergeskryf. Vra vir mamma om dit vir julle te merk en dan kyk julle hoe het julle gedoen. Kom, ons gaan nou aan. Reg, ons gaan nou eers 'n bietjie tel en dan gaan ons halveer. So kom ons maak sommer dadelik ons 100 blok oop. Ons tel in ene vandag, so ons het nie eintlik ons 100 blok nodig nie, is ek reg? Maar ons maak kom maar oop met om seker te maak as ons bietjie sukkel. Kom ons begin by 113. 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120. Goed, nou gaan ons terugtel van 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41. Laaste enetjie wat juffrou saam met julle gaan doen. Ons stap vorentoe van 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78. Reg. Wat juffrou nou wil hê julle moet doen is julle kan enige 3 getalletjies kies vorentoe en terugtel in ene. En dis lekker maklik. Ons almal kan al in ene tel en kies sommer lekker groot getalle. Ons tel nou tot by 160. So gebruik jy 200 blok as jy wil en dan probeer jy gou vir juffrou tel. Reg. Juffrou hoop julle het lekker getel dat julle sommer groot getalletjies gekies het en nie net die maklike getalle nie. Nou gaan ons 'n bietjie halveer. Onthou julle ons het halveer gehersien toe ons die opbreekmetode gedoen het. Vandag gaan ons blitswiskunde halveer doen. Wat beteken uit ons kop lekker vinnig. En ons gaan doen van 0 tot 10. Kan. So kom ons kyk hoe doen julle. Wat is die helfte van 10? 5. So wanneer ek 10 het, dan maak ek ons in 2 gelyke groepies om te halveer. Die helfte van 10 is 5. Helfte van 6, 3. Helfte van 8, 4. Helfte van 3, 1,5. Helfte van 9, is lekker moeilike een. 4,5. Laaste enetjie, helfte van 2, 1. Onthou, wanneer ons halveer, helfte van 2, maak ons om 2 gelyke groepies. En die helfte van 2 is 1. Dat hy onthou, ons moet dit nou al kan doen uit ons kop uit. So as julle sukkel, vra vir mamma om nog 'n paar met julle te hersien. Kom ons gaan aan met ons perdjies. Reg. Juffrou het uit 'n ander handboek gewerk vandag om dit bietjie meer interessant te maak. Uit die ken en verstaan wiskunde graad 2 boek op bladsy 117 en daar is lekker baie vragies van dae van die week. So ons hersien vandag 'n bietjie die dae van die week. So kom ons sê gou die dae van die week op. Ons begin by maandag. Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag en Sondag. Ons weet dat die skoolweek begin op 'n Maandag, dit eindig op 'n Vrydag. Die dae van die naweek is Saterdag en Sondag. Daar's 2 dae in 'n naweek en hoeveel dae is daar altesaam in 'n week? 7. Ons ken dit, né? So ek dink julle gaan sommer baie vinnig deur hierdie aktiwiteit werk. Goed. So kom ons kyk gou-gou. Daar's lekker baie vragies, maar gelukkig is dit lekker maklik. Skryf die dae van die week in die regte volgorde. So hier kan jy sien is al die daggies in blokkies vir julle geskryf, maar dit is die mekaar geskommel. Dis heeltemal die mekaar en juffrou wil hê dat julle moet dit reg skommel. So jy moet nou begin, net soos ons nou net begin het,
en die dae in die regte volgorde skryf. Dit is die eerste vraag. So stop gou die video, dan skryf julle vir my die daggies reg af. Oepsie. Probeer gou weer. Dan skryf julle vir my die daggies af in die regte volgorde in julle boeke. Reg. Hoop julle het almal julle dae van die week geskryf. Nou vra hulle vir ons. Ons is nou by A. Hoeveel dae is daar in 'n week? En hulle praat nou van 'n gewone week. So skryf gou die antwoordjie want julle weet julle weet en dan gaan ons nou die antwoorde kry. B. Hoeveel dae is daar in 'n skoolweek? Julle weet dit ook. Wat is die laaste dag van die skoolweek? Dink ons is op daai dag, né? Nee. Watter dag is naweek? Dit is ook lekker maklik. Watter dag is voor Dinsdag? Watter dag is voor Vrydag? Watter dag kom na Woensdag? Watter dag kom na Vrydag? En dan die laaste is 'n lekker maklike een. Watter dag is jou gunsteling dag en hoekom? So stop gou die video, dan vul jy gou vir my van A tot by I in en dan gaan ons die antwoordjies doen. Reg, kom ons kyk gou. A, hoeveel dae is daar in 'n week? Ek kon sommer die getalletjie geskryf het, daar is 7 dae in 'n week. Hoeveel dae is daar in 'n skoolweek? Daar is 5 dae in 'n skoolweek. Wat is die laaste dag van die skoolweek? Dit is vandag, nee, Vrydag. Dit is die laaste dag van die skoolweek. Watter dae is naweek? Dis môre en oormôre, Saterdag en Sondag. Dit is die dae van die naweek. Maandag kom voor Dinsdag. Donderdag kom voor Vrydag. En dan Donderdag kom ook na Woensdag, né? Ek hoop hulle het vir jou uitgevang nie. En Saterdag is na Vrydag. En watter dag is jou gunsteling dag? Onthou, dit kan enige dag wees. Juffrou se gunsteling dag is 'n Vrydag, en dis die begin van die naweek en juffrou sien altyd uit daarna om 'n bietjie by die huis te wees met haar man en haar kat en dan kan ek lekker tyd met hulle spandeer. So Vrydag is my gunsteling dag en dit is ook hoekom ek nou vir vertel hoekom dit my gunsteling dag is. Reg. Read and talk. Nou gaan ons weer terug na daai Oxford boek toe wat ons gister ook gebruik het en ons gaan bietjie na prentjies kyk. So kom ons kyk na die prentjies, ons gaan Engels praat, juffrou sal tussendeur Afrikaans ook praat as jy sukkel om te verstaan, net om ek te verduidelik. Match these pictures and the sentences. So you have some pictures here and you have some sentences and we need to match them. So let's quickly see. This looks like a monster or a giant and there's a boy running away. Can you see? There it looks like the boy is hiding and the giant, you can see the back of the giant, he's walking away. I see some, it looks like beans here, lying here. Here's a boy and there's a very big tree. I think it might be a beanstalk. And he's looking up and the tree or the beanstalk is growing up into the air. Can you see that? And then here, it looks like the giant is falling or climbing down. And there's a little boy and he's looking. Can you see? So kom jy van gesels gaan Afrikaans. Hier lyk vir my soos 'n reus of 'n monster wat 'n seentjie jaag. Hier kruip die seentjie weg, lyk dit vir die reus of vir die monster. Ek kan ook 'n paar boontjies op die grond sien. Kan julle dit sien? Dit lyk amper soos daai boontjies wat ons geplant het, nê? En hier is 'n boontjie rank of 'n boompie wat hier op in die lug ingroei. Die seentjie kyk hoe hoog dit groei. En hier lyk dit of die reus val of hy is besig om af te klim en die seentjie staan daar. So let's read the sentences. Jack pinched the giant. Jack is die seentjie se naam en hy het die reus geknyp. A giant is 'n reus. The giant ran away. Die reus het weggehardloop. The giant ran after Jack. Die reus het agter Jack aangehardloop. Jack climbed up. Jack het opgeklim. So kom ons kyk gou. Jack pinched the giant. Let's see which one is that. It's not this one because he's running away. Can't be this one because the giant is far away from the boy. Here the giant is not in the picture. But if you look closely here, you can see there, Jack is pinching the giant. Hy knyp hom. So
Jack pinched the giant. First sentence is number 4, the picture number 4. Did you see that? The giant ran away. So we're going to choose 1, 2, or 3. Can't be number 3 because the giant is not there. It can't be number 1 because the giant isn't running away. He's chasing Jack. So it has to be number 2. Can you see there is Jack looking? And it looks like the giant is running away because you can see his back. Can you see? So I would say the giant ran away is number 2. What do you think? Next one, the giant ran after Jack. So it must be number 1 or number 3. It can't be number 3 because there's no giant. I think it's number 1 because the giant is chasing Jack and he is running after him. Am I right? Last one must be number 3. Jack climbed up and it does look like he is planning to climb up the beanstalk. Reg, juffrou hoop, julle het nou lekker Engels gesels en ook sommer mooi geluister na die Engelse woordjies. Dit was nou 'n bespreking van die prentjies, maar ook 'n bietjie gekyk of julle die sinnetjies verstaan en die sinnetjies kon pas by die prentjie. Reg. Nou, wil juffrou hê, ons is nou klaar met ons boekies vir die week, met Chaos Fish en met Klipperig. As jy nog sukkel, dan stop kyk en lees jy nog die naweek 'n bietjie aan hulle. Maar wat juffrou wil hê, jy moet begin lees aan Frikkie wasmasjien se woorde en Who is the Robot. Want volgende week gaan ons met daai boekies begin. Onthou, ons is 'n bietjie agter met ons boekies, so ons beweeg nou so klein bietjie vinniger met die leeswerkies. Juffrou weet soms dan kry ons amper 2 weke om 'n leesboekie klaar te maak, maar juffrou weet julle is baie mooi slim en julle raak nou mooi groot as ons amper halfpad op pad na graad 3 toe, nê? En dit beteken dat julle ook sommer beter kan lees, nê? So ons gaan aanhou oefen en dan wil juffrou moet julle begin lees Frikkie wasmasjien en Who is the Robot. So gaan kyk in jou Afrikaans en in jou Engelse flipfile en dan gaan lees jy gou daai woordjies, want volgende week gaan ons met daai boekies begin. So stop gou die video en dan lees jy gou die woordjies vir juffrou. Reg, kom ons kyk gou-gou, wat is die volgende? Ons het 'n begripsaktiwiteit. Nou, 'n begripsaktiwiteit is 'n aktiwiteit waar juffrou vir jou 'n leesstukkie gee. Ons lees die storie en dan moet ons al die antwoordjies, ons gaan juffrou gaan vra vir jou vra en dan moet jy al die antwoordjies uit daai leesstukkie gaan soek en kry. So jy moet lees met begrip en dit beteken jy moet lees en jy moet verstaan wat jy lees. Jy moet nie net lees omdat jy die woorde herken nie. Jy moet dit ook kan onthou en jy moet kan verstaan wat jy lees. So ons gaan nou die storie lees en dan gaan ons die vragies invul. Kas die wolf het 'n dak vir die nuwe huis gemaak. Sibi die hond het die deur gemaak. Kits die kat weer die vensters. Die vensters is van die wiele van 'n vragmotor gemaak. So kom ons lees gou weer die nuwe huis. Kas die wolf het 'n dak vir die nuwe huis gemaak. Sibi die hond het die deur gemaak. Kits die kat weer die vensters. Die vensters is van die wiele van 'n vragmotor gemaak. So waar gaan dit so? Dit gaan oor 'n nuwe huis wat hulle gebou het en dit was nie mense wat dit gebou het, dit was diertjies. Wat 'n diertjies was daar alles? Daar's 'n wolf, daar's 'n hond, daar's 'n kat en hulle het sommer snaakse dinge gebruik om die huis in mekaar te sit, nê? En elke diertjie het sy eie naam. Die wolfie se naam is Kas. Wat het hy gemaak? Hy het die dak gemaak. Sibi is die hond se naam en hy het wat gemaak? Die deur. Kitsie die kat, sy het die vensters gemaak en die vensters is nie soos ons vensters nie, dit is sommer gemaak uit wiele van 'n vragmotor. En 'n vragmotor is 'n trok of 'n lorry, nê? Kom ons kyk nou na die vragies. Juffrou gaan die vragies lees, dan kan jy dit beantwoord, dan gaan ons die antwoordjies saam deurgaan. Wie of nee, wat het Kas gemaak? Kas het, die word met sin klaar begin. Kas het wat gemaak? Wie het die deur gemaak? Iemand het die deur gemaak. So juffrou help vir julle deur sommer die sinnetjies al klaar op te begin skryf. Wie het die vensters gemaak? Wat het Kits gebruik? En dink jy die diere was baie slim? So stop gou die video, volg gou die antwoorde in en dan doen ons dit gou saam. Reg, wat het Kas gemaak? Hierso staan, Kas het 'n nuwe dak
vir die nuwe huis gemaak. So Kas het 'n dak gemaak vir die huis. Wie het die deur gemaak? Sibi die hond het die deur gemaak. So jy skryf Sibi het die deur gemaak. Wie het die vensters gemaak? Kiets. Kiets het die vensters gemaak. Wat het Kiets gebruik? Hierso staan die vensters is van die wiele van 'n vragmotor. Sien julle juffrou wys julle in die storie met die blokkie. Al die antwoorde is hier binne. Wat het Kiets gebruik? Sy het wiele van 'n vragmotor gebruik. En dan die enigste vraagie wat jy self 'n bietjie moet dink, dat jy nie die antwoordjie voor kan soek nie, is dink jy die diere was baie slim? Nou julle kan sê ja, julle dink hulle was baie slim, want hulle het geen ander boumateriaal gehad nie, so hulle het sommer goedjies gebruik wat hulle kon kry, of jy kon gesê nee, jy dink nie hulle is baie slim nie, want jy dink nie 'n vragmotor se wiele gaan 'n baie goeie venster maak nie. Maar onthou en ook ek sê heeltemal seker dat diere baie goeie huis kan bou nie. Wat dink julle? Maar onthou, as jy 'n antwoordjie sê ja of nee en jy gee 'n rede, dan kan dit nie verkeerd wees nie. So juffrou het nou ja en nee geantwoord met 'n rede. So dink gou-gou, dink jy die diere was baie slim? En dan sê vir my hoekom dink jy so? So as jy sê ja, hulle was baie slim, dan sê vir my hoekom. En as jy sê nee, jy dink hulle was baie slim nie, dan sê vir my hoekom. Ja, so 'n mooi prentjie wat jy kan inkleer. Nou gaan ons 'n gedig doen. Nou 'n gedig is amper soos 'n storie. Maar 'n gediggie, daar's sekere reëls wat jy moet volg wanneer jy 'n gediggie skryf. Nou jy skryf 2 verskillende tipe gediggies wat juffrou nou net gaan verduidelik. Jy kry 'n gediggie wat vrye vers is, dit beteken jy kan sommer enigiets skryf. Dit hoef nie te rym nie. Dit kan kort en lang sinnetjies nie mekaar wees en dan kry jy 'n rymgediggie. Nou jy skryf verskillende patrone van rym in gediggies wat jy nog sal leer wanneer jy in die hoërskool is. Dis nie nou ter sprake nie, maar ons gaan vandag 'n rymgediggie doen, 'n gediggie wat rym. So dit is 'n storie oor 'n sekere tema en die laaste woordjie rym met die vorige sinnetjie se laaste woordjie. En gewoonlik skryf ons ook die sinnetjies onder mekaar neer as ons 'n gediggie skryf en ook 'n gediggie het gewoonlik nie baie lang sinne nie. So juffrou het nou 'n gediggie vir julle geskryf sodat julle kan sien hoe dit werk en dan moet julle 'n eie gediggie skryf. So kom ons kyk gou-gou na juffrou se enetjie. Reg, dit sê die rymwoordjies aan die einde en daar's gewoonlik 4 tot 6 reëls of sinne. Nou is die sinnetjie wat ons skryf in die gedig noem ons 'n reël, maar jy kan maar sinnetjies ook noem, dit maak nie saak nie. Eerste ding wat jy natuurlik skryf is jou titel. Nou die week se tema is vars waterdiere. So jy moet 'n gediggie skryf oor 'n varswaterdier. En juffrou se titel is rivierdiere. Maar joune kan wees Krokkie die krokodil as dit oor 'n krokodil gaan, of Sunny die seekoei, of Pietie die parra, dit maak nie saak nie, of opspring die parra. Daar's verskillende titels, maar onthou, 'n titel is 'n naam van iets. Mos onthou julle, 'n titel van 'n boek is die naam van die boek en die titel van die gedig is die naam van die gedig. En juffrou kan nie my skryf die titel Sunny die seekoei en dan skryf ek oor 'n krokodil nie. Die titel moet pas by die gedig. So die naampie van die gedig moet pas by die storie wat jy gaan skryf. Reg. Juffrou het geskryf binne in die groot rivier, daar is my laaste woordjie, nou jy sien is oranje, bly daar 'n vis groter as 'n muur. So daar is vir sy rymwoorde, rivier en muur. Die krokodil maak my bang. Wat doen ek as hy my vang? So bang en vang rym. In die water speel die otter. Hy gly deur die water soos potter. So potter en otter rym. So juffrou se gediggie se naam was rivierdiere en in die gediggie het ek gesels oor 'n otter, oor 'n krokodil en oor 'n vis. En dis al 3 diere wat in die rivier mos kom. So my titel pas by my gedig. En juffrou het 6 lyntjies of 6 reeltjies geskryf. 1, 2, 3,
4, 5, 6 en my eindwoordjies rym deel met mekaar. Kan julle sien dat die twee rym nie noodwendig met daai twee nie? Onthou, al 6 eindes hoef nie dieselfde te wees en te rym met mekaar nie. Juffrou het elke keer tweetjies laat rym met mekaar, soos hulle was maatjies. As jy wil, kan jy almal met mekaar laat rym, maar dit gaan 'n klein bietjie moeiliker dan wees. So kom juffrou lees gou weer die gedig en dan luister julle. Rivierdiere. Binne in die groot rivier bly daar 'n vis, groter as 'n muur. Die krokodil maak my bang. Wat doen ek as hy my vang? In die water speel die otter. Hy gly deur die water soos botter. So julle kan hoor, dit is 'n storie wat juffrou geskryf het oor die rivierdiere en my titel pas natuurlik by my gedig en dit rym op die einde. So nou is dit jou beurt. Juffrou het vir jou 'n bietjie gehelp deur vir jou te sê, skryf nou jou eie gedig oor varswaterdiere. Hier's 'n plekkie vir jou titel. Juffrou het vir jou 6 geskryf, maar as jy net 4 wil skryf, is dit ook reg. 1, 2, 3, 4 en as jy 6 wil skryf, 5, 6 plekkies vir al jou lyntjies, jou sinne, jou reëls en dan kan jy vir my 'n mooi prentjie teken. Nou wat ek wil hê julle moet doen is julle moet vir my of 'n video stuur van hoe jy jou gedig lees of maak af vir my 'n foto stuur van jou gedig want ek kan nie wag om al julle kreatiewe gediggies te lees nie. Ek weet julle gaan sommer bittermooi gediggies skryf en ek is baie opgewonde om dit te lees of na dit te luister. So stop gou die video, dink gou 'n bietjie oor al die verskillende rivierdiere en damdiere en diere wat in die varswater woon wat juffrou vir julle geleer het. Ja, skryf julle vir my 'n gediggie. Reg. Juffrou hoop julle het 'n baie mooi gediggie geskryf en dat julle 'n prentjie geteken het. Onthou, om 'n gediggie te skryf is nie altyd maklik nie, want jy moet mooi dink oor watter woorde jy gaan gebruik sodat dit rym. So as jy so 'n bietjie gesukkel het en al jou woorde nie mooi rym nie, dan is dit ook oukei. Juffrou is seker is nog steeds 'n baie mooi storie. Kom ons gaan gou aan. Hier het juffrou nou ons lewensvaardigheid handboek wat ons nou gaan gebruik. Dis almal verstaan, graad 2 leerderboek en juffrou wil net 'n bietjie deurlees oor al die verskillende varswaterdiere. Nou hierso staan diere wat in water leef. Baie diere woon in varswater. Varswater bevat geen sout nie, ons weet dit, nê? Riviere, mere, damme en poele is voorbeelde van varswater. En 'n poel is amper soos 'n klein dammetjie, nê? Lees van die volgende diere: maak krokodil dra hulle babas in hulle bekke na die water. So, die klein krokodilletjies klim binne in die krokodil se mondjie of haar groot mond liewerste en dan dra sy vir hulle na die water toe. Krokodille vang bokke en trek hulle in die water in. So onthou julle effe verduidelik dat baie van die krokodille lê choop stil in die water net hulle oogies steek uit. En dan sien die ander diere hulle nie. En dan wanneer die bokkies nader kom om uit die rivier water te drink, dan spring die krokodil vinnig en hy gryp die bok en hy trek hom in die water in en dan eet hy hom. Nylkrokodille bak graag in die son. Nou, 'n Nylkrokodil is 'n naam van 'n spesifieke krokodil. Hy woon in die Nylrivier en die Nylrivier is natuurlik in Egipte. En ons het al van die Nylrivier gehoor toe juffrou vir julle van die 10 plaae vertel het in die Bybel. Die Nylrivier, die eerste plaag was toe die Nylrivier na bloed verander het, nê? So die krokodil woon in Egipte. En die Egiptiese kiwiete maak die Nylkrokodille se tande skoon. Nou juffrou weet nie of julle al dit gesien het in 'n fliek of 'n advertensie miskien nie, maar 'n kiwiet is 'n tipe voeltjie. En hy is glad nie bang vir die krokodil nie, want wanneer die krokodil buite op die wal lê en bak in die son en lekker warm raak, dan kom die kiwiet en hy maak sy tandjies skoon. So hy vlos amper en borsel sy tande vir hom. Want natuurlik het die krokodil nou nie 'n tandeborsel nie, nê. So dan kom die kiwiet en hy haal al die stukkies vleis en hare en pels en wat miskien in die krokodil se tandjies vassit na hy die bok gevang het, haal hy vir hom uit. So hulle help mekaar. Nou kan jy sien hier is 'n klomp prentjies. Kom ek kyk of ek dit groter kan maak.
Daar is krokodille en daar kan jy sien is 'n sebra. Hy het seker 'n bietjie watertjies gaan drink en toe vang die krokodil hom. Ons kry natuurlik vars watervisse, hier's 'n katvis of 'n baber, 'n knarser, 'n tiervis en 'n geelvis. Dis natuurlik die name van die visse wat in die varswater voorkom. Otters, hier's 'n ottertjie, hy lewe ook in die varswater en hier swem hy. Jy sal ook sien baie keer hulle otter op sy rug lê en by die stroom afdryf, want hy's bietjie lui soms, nê? Hy dryf sommer af, hy hoef nie altyd te swem nie. Dan sê hulle ook dat daar's baie diere wat nie noodwendig die heeltyd binne die water is nie, maar hulle woon naby die water. So ons het al van hulle geleer in ons lewensvaardigheid lesie. Daar's verskillende voeltjies soos die reier en die visvanger. Voeltjies, daar's ook naaldekokers en muskiete. Hulle lê natuurlik hulle eiers in water, veral stilstaande in die water. So 'n rivier se water loop gewoonlik, hy vloei gewoonlik in 'n rigting. Maar 'n dam of 'n poel, daardie tipe varswaterbronne staan gewoonlik stil. Die water staan baie keer stil, soos dit veral as dit rustig is, dan staan die water stil en dan kan jy naaldkoker en muskiet se eiertjies veilig daar bly tot hulle kan uitbroei. Ons kry natuurlik visse wat binne in die water bly, soos wat ons nou net 'n paar voorbeelde genoem het. Paddatjies, hulle kan binne die water wees, hulle kan bo op die lelies se blare rus en ook op die waal. En dan kry ons natuurlik 'n waterslang. Hulle is nie baie algemeen nie, maar sommige slange kan swem in die water. Reg, nou vra hulle, hoekom woon hierdie diertjies naby die water? Dink gaga. Nommer 2, wat vreet visvangers en reiers? En nommer 3, wat eet paddas? So juffrou wil hê, julle moet gou dink, die antwoordjies kry en dan gaan ons hom saam deurgaan. Reg, nommer 1, hoekom woon hulle naby die water? Wel, juffrou weet baie van hulle kry hulle kos daar. Hulle kosies is in die water. Juffrou weet ook baie van hulle moet in die water bly want dis hulle huis, soos die vissies. Hy kan nie op die wal bly nie, hy sal doodgaan. Baie van hierdie diertjies bly ook naby die water want hulle eiertjies word daar gelê soos die muskiet en die naaldkoker. En sommige van hulle gaan na die water toe vir beskerming, soos die waterslang, as hy miskien wegsail van 'n diertjie wat hom wil doodmaak, kan hy miskien in die water gaan, dan die ander dier kan miskien nie swem nie, en dieselfde met die padda, as hy in die water inspring, dan kan die voeltjie hom nie noodwendig vang wat bo rondvlieg nie. Nommer 2, wat vreet visvangers en reiers? Nou daar is die visvanger, en daar is die reier, en juffrou dink, julle kan sommer sien uit die naampie wat hulle eet. Die visvanger voeltjie eet vis en die reier ook. So hulle sal, die reier sal so in die vlakwater staan en vissies vang, en die visvanger sal baie keer oorvlieg en afduik en 'n vissie vang. En die laaste een, wat vreet paddas? Nou paddas eet gewoonlik insekte. En die insekte wat ons sien veral naby die water is natuurlik hierdie twee, die naaldkoker en die muskiet, nê? So hulle almal help mekaar. Die naaldkoker en die muskiet lê natuurlik hulle eiertjies in die water, maar die padda eet nou weer die naaldkokers en die muskiete. Terwyl die vissies woon in die water en dan die voeltjies wat daar naby woon, kan dan weer vir hulle eet. Okay, laaste perkie is ons kuns en ons KKV. Reg. Wat juffrou wil doen is, julle moet julle eie visstenk maak. So julle kan een van twee maniere kies. Juffrou gaan kyk of ek ook een kan maak. Ek weet nie of ek al die goedjies by die huis het nie. Juffrou weet ek het baie apparaat by die skool. So as jy dit nie kan maak nie, dan is dit ook oké, dan teken jy net vir my 'n prentjie. Jy kan of 'n prentjie teken van 'n visstenk met verskillende kleure groot en die grootte visse, so klein vissies, groot vissies, geel, rooi, groen vissies, klomp verskillende kleure. Jy kan ander diertjies ook maak soos krappies of slakkies. Ja, natuurlik skulpies en sand en klippe wat op die grond lê, nê? En jy kan selfs plante teken wat groei. Daar's altyd waterplante mos wat groei in die visstenk, maar ook buite in die varswaterbronne. As mamma 'n verskillende apparaat by die huis het, dan kan jy miskien vir julle 'n visstenk maak uit 'n boks.
Nou, wat jy doen is jy vat 'n skoenboks of enige klein boks soos 'n papboks en jy sny die een kant weg, sodat jy kan inkyk. Die binnekant kan jy of blou verf, blou inkleer, miskien blou papier plak, en dan kan jy visse teken en versier, of op die agtergrond plak, of jy kan vir mamma vra om vir jou te help, om dit met garingdraad, of met vislyn, of met wol vas te maak aan die bokant van die boks. En dan hang hy af en lyk dit asof hy swem. En dan natuurlik kan jy onder jou seintjies plak, en jou klippies sit, jy kan skulpies sit, jy kan klein grassies teken as jy wil, so jy kan baie kreatief wees. Dit gaan 'n hele tydjie vat om te maak. So as jy wil, kan jy die naweek daaraan werk, jy kan volgende week tot daaraan werk, en as jy nie die boks, die skoenboks en die goedjies nou het nie, dan weet jy wat, dan hou jy die idee tot wanneer jy al die goedjies bymekaar het. Miskien na lockdown, wanneer mamma weer winkel toe gaan en skoene koop en daar's 'n ekstra boks, dan kan jy daai idee wat jy gehou het, gaan haal en dit gebruik en dit dan maak. So as jy nie 'n skoenboks het of verf het of al daai goedjies het nie, dan teken jy vir my 'n prentjie, want ek weet dat 'n prentjie kan net so mooi lyk. Wat jy ook kan doen is jy kan altyd 'n prentjie teken en dit aan die binnekant van 'n boks plak. Goed. So dit is julle kuns, en dan KKW is nou ongelukkig nie so interessant soos verlede week se hindernisbaan nie, maar vandag gaan ons 'n bietjie oefen gooi en vang. Nou daar's verskillende maniere hoe jy gooi en vang interessant kan maak. Eerste gaan jy gooi en vang met een hand. Eers met jou regterhand en dan met jou linkerhand. En jy kan eers begin met baie vlak gooitjies wat net so klein bietjie soos dit is, en dan al hoe hoër en kyk hoe hoog kan jy die bal gooi en dit nog steeds vang. Dan kan jy met albei handjies gooi en vang. Jy kan probeer om net op een beentjie te staan en te gooi en vang. Jy kan sit en gooi en vang, en jy kan sommer saam hop en gooi en vang, en dan kyk jy of jy dit kan doen. So maak die gooi en vang interessant, en dan maak jy dit sommer 'n bietjie moeiliker. So jy begin maklik deur net te staan en te gooi en vang, en dan maak jy dit al hoe moeiliker. Reg. Juffrou hoop dat julle vandag se toetsie en se werkies baie geniet het. Juffrou weet, daar's lekker groot verskeidenheid dinge wat ons gedoen het. Juffrou gaan probeer om 'n visstem te maak, as die vrou al die goedjies kan kry, en as ek dit het, dan sal juffrou vir julle 'n fotootjie vir mamma en pappa stuur op WhatsApp, en dan kan hulle vir julle wys. Reg gaat wees, juffrou hoop dat julle 'n baie lekker naweek sal hê. Julle moet veilig bly en julle moet soet wees aan mamma en pappa. Juffrou gesels weer met julle. Tata graad 2 is.